En nou verder gaan. Van nou kan hulle my net kry in die badkamer waar daar water is. Ek kan nie brood nie. Ek gaan nie iets kan sê nou hierdie nie. Dis lekker. Trane en heimwee. Julle is bliksem so. Ah! Goeie. Kan ek nog maak? Ons sien nog, as ek sien nou brand het, ne? So special, baie dankie. Wow. Dit is een klein bottelkie met die rede. My servet vloek. Fok. My groot. Ja, het is wel nadraai lekker. So, dit was, Maar ek moet sê, hierdie hoof zweet. Drie, vertie raak, man.